Jy's nie eintlik bang vir die 2000 mense wat jou goed op social media gaan sien nie. Jy's eintlik bang vir die persoon wat saam met jou op skool was, die vriendin wat saam met jou gestudeer het, die familielid met wie jy nooit praat nie, want wat gaan hulle van jou dink? Laat ek nou die een wees wat vir jou sê, dit maak nie saak wat hulle dink nie. Ek was letterlik the talk of the family group chat gewees omdat ek besluit het ek gaan nie gaan doen wat ek gestudeer het nie. Ek gaan nie in daai rigting werk nie. En ek het die online space 'n kans gegee. En as gevolg van dit werk ek al 2 jaar vir myself van my foon af en verdien wettiglik as 'n Suid-Afrikaner in dollar. Vanaand gaan ons vir jou wys hoe jy dit ook kan doen. Daar's 'n nuwe affiliate program wat gecreate is deur Suid-Afrikaners, spesiaal vir ons Suid-Afrikaners wat so bang en skepties is. Dit het laas jaar gelaunch. Ek het eers in November daarmee begin, want ek wou gekyk het of dit legit is. And best believe it is legit. 28 dae nadat ek begin het met DMS, het ek my eerste R28 000 kommissie gemaak. So as jy wil kom sien hoe dit werk en hoe jy dit ook kan doen, los my training in die comments of gaan na my story toe, die registration link is daar.